Goeiemiddag Hartfontein geloofsfamilie. Baie welkom by hierdie week se huisgeloof. Ons is hierdie week besig met die tema Ek is te besig. En die teksgedeelte wat daarmee saamgaan is Lukas 10 vers 38 tot 42. Ons sien in hierdie teksgedeelte hoe Jesus by 'n vrou met die naam Martha se huis aangaan. En wanneer Jesus daar sou aankom, dan is Martha besig om te spartel om seker te maak alles is in plek. Sy is besig om seker te maak sy is 'n goeie gasvrou, soos wat die samelewing van haar verwag het. Terwyl sy hierso besig is en aan die spartel is, sien ons hoe haar suster Maria by die voete van Jesus gaan sit en net na hom luister. Martha is nie baie ingenome met wat sy sien nie en sy maak dit baie duidelik wanneer sy vir Jesus sê, maar Here, gaan nie vir my suster sê om my te kom help nie, kan nie sien hoe besig ek is nie en sy sit net hierso en luister na hom. En ek kan nogal Martha se posisie verstaan. Ek onthou toe ons jonger was, dan gaan doen ons ons inkopies. En elke keer as ons dan by die huis aankom met 'n kattebak vol inkopies, dan sal my broer eweskielik sê nee, maar hy moet baie dringend by die badkamer uitkom. En dan sal hy verdwyn soos mis voor die son. Wanneer al die pakkies ingedra is en ook al uitgepak is, dan sal my broer eweskielik weer verskyn asof hy nooit weg was nie. En dit is iets wat ons so frustreer het as kinders en as familie in daardie tyd. En ek vermoed dis hoe Martha ook in hierdie oomblik moes voel. Sy was besig om te doen wat van haar verwag was. Sy was besig om die regte ding te doen en hierso sien sy hoe haar suster sit en haar glad nie help nie. Maar tog gee Jesus vir Martha 'n antwoord wat sy glad nie verwag nie. Jesus sê vir Martha: "Martha, Martha. Maria het die beste ding gekies." En ek gaan dit nie van haar af wegneem nie. Ons sien dat Martha dan eintlik op haar plek gesit word, ten spyte van die feit dat sy gevoel het die reg is aan haar kant en dit was eintlik gewees. Maar in hierdie teksgedeelte leer ons dan iets van disippelskap. Ons leer juist dat dat God nie net van ons verwag om heeltyd besig te wees om die koninkryk van God vir mense te wys en om liefde uit te leef nie, wat ook 'n belangrike deel is. Maar soms is dit nodig vir ons om stil te gaan staan en net by die Here se voete te sit. Ek dink aan hierdie beeld van 'n elektriese motor wanneer ek hierdie verhaal hoor en 'n persoon met 'n elektriese motor wat sê, weet jy wat, maar ek gaan klomp mense rondom my help om hulle van een plek na die volgende toe te vat. En hierdie persoon ry en hy tel een persoon op en hy tel twee persone op en hy laai hulle af en hy sien dat daar nie meer baie krag in sy battery is nie. Maar hy besluit, weet jy wat, hy gaan vorentoe druk en hy gaan aanhou, want hy het klomp mense wat hy nog moet optel. En voor hy homself weer kry, staan hy aan die kant van die pad en sy battery is dol leeg. En dit is so dikwels hoe ons kultuur ook werk. Ons lewe in 'n wêreld waar daar verwag word van ons om konstant van punt A na punt B toe te beweeg. Ons kom by 'n punt waar ons elke aand moeg met hangskouers by die huis aankom en niks meer energie het om die wêreld rondom ons aan te vat nie. Maar tog sê ons vir onsself, daar's so baie dinge wat moet gebeur, kom ons gaan doen dit, ons druk net vorentoe, ons hou net aan. En hierso breek Jesus daai gedagte heeltemal af. Ons sien juis, soos in die verhaal van die elektriese motor ook, dat dit soms nodig is om by die bron van jou krag in te prop. Ons sien dat ons nie altyd net besig kan wees nie, want dit lei tot uitbranding. En dit is waar iets soos 'n sonoggend by die kerk van soveel waarde is. Maar tog wanneer ons besig raak, sê ons, weet jy wat, ek is te besig om hierdie week kerk toe te gaan, te besig om hierdie week Bybelstudie te doen, ek het klomp dinge wat ek moet doen. En die gevolg is dat ons net moer en moer raak en ons batteryvlakke net laer word. En dis hoekom ons hierdie week met hierdie uitdaging voor ons sit, om vir onsself te vra, maar is dit nie juist nodig vir ons om in te skakel by 'n geloofsfamilie nie, om stilte tyd te maak vir God, sodat ons ons batterye kan herlaai. Want God is ons bron van krag, en as ons nie bereid is om in te prop by ons bron van krag nie, gaan ons batterye afloop, maak nie saak hoe baie dinge ons doen nie, en ons gaan nie by alles uitkom nie. Ek wil dan juist hierdie week ons uitdaag om te sê, kom ons maak tyd vir stilte.
Kom ons maak tyd om op Sondagoggend te sê, ek is nie, of nie ek is te besig, of daar's te veel dinge wat aangaan nie, maar kom ons maak tyd om in die teenwoordigheid van God te gaan sit. Om stil te word en te kyk wat gebeur. Te kyk of het ons miskien help om die lewe aan te vat, te help om te herlaai. Daai ou gesegde van, Jesus like a dominee, maar hierdie preek het vir my die krag gegee om die week aan te vat. En kom ons dink ook 'n bietjie na aan hoe ons stilte tyd in ons lewe kan inbou. Watter verskillende praktyke kan ons vir ons in ons lewe inbou om te sê, hier breek ons weg van hierdie besige kultuur af, wat ons totaal en al leegtap. Kom ons gesels met mekaar oor verskillende praktyke wat ons miskien self al in ons lewe het, oor hoe ons kan stil word. Miskien kan ons mekaar help om nuwe praktyke te vorm. En kom ons vra ook vir onsself, waar lê die belang van die erediens om stil te word en krag te kry vir die week wat kom? Kom ek bid vir ons. Hemelse Vader, dankie dat ons die voorreg het om altyd in die teenwoordigheid te wees. Help asseblief Here dat ons nie so gefokus raak om alles in die lewe aan te pak nie Here, om seker te maak alles is reg nie Here. Maar help ons om elke nou en dan stil te staan, sodat ons nie U heeltemal miskyk wanneer ons deur die lewe beweeg nie Here, maar dat ons juis doelbewus tyd maak om stil te word voor U. Sodat ons in 'n besige wêreld rus kan vind Here, dat ons by U kan inprop en wie ons geestelike energie, ons emosionele energie kan herlaai. Sodat ons weer krag het om die wêreld aan te vat en dat ons dit kan doen tot eer en verheerliking van U naam. Bid dit in U groot en heilige naam alleen. Amen.